broers en susters. Net gou-gou die twee gebede wat tydens die erediens gaan wat ek gaan gebruik, gaan ek net so aflees as deel van die preek, sodat die preek geskryf is of destyds opgeneem is. Ek slaan my oop na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, kom ons sing saam uit Psalm 100 vers 1 en vers 3, waarna ons saam ons geloof sal bely. Psalm 100 vers 3, gaan deur sy poorte in met lofsang in sy tempelhof. Kom in sy huis, o bondsvolk saam, verhef sy lof en prys sy naam. Psalm 100 vers 1 en 3, waarna ons saam ons geloof bely. Juich al wat leef, juich voor die Heer, die God met blijdskap gee om Heer. Kom nader voor sy aangesig, en prijs om met een lofgedig. Gaan leef sy poorte in met lof, met lof sal sy tempelhof. Kom in sy huis voor ons volksaam, verhef sy lof en prijs sy naam. Kom ons bely ons geloof saam met die kerk deur al die eeuwe heen. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel, waar hy sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom, om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Kom ons luister nou met verskillende eerbied na die wet van die Here, soos dit vir ons opgeteken staan in Eksodus 20. Na die wet van die Here sing ons saam uit Psalm 119 vers 1 en daarna sal ons saam in gebed verkeer. Psalm 119 vers 1, salig wie in hulle opregtheid wandel in die Heer se wet. Eksodus 20, toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipteland uit die slawehuis uitgelei het. Die eerste gebod, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Die tweede gebod, jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die water onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat, en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Die derde gebod, jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Die vierde gebod, gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou diensmaagd, of jou vee of die vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbat geseën en dit geheilig. Die vyfde gebod, eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Sesde gebod, jy mag nie doodslaan nie. Sewende gebod, jy mag nie egbreek nie. Agste gebod, jy mag nie steel nie. Negende gebod, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Tiende gebod, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie.
Terwyl ons so sit, Psalm 119 vers 1, en daarna bid ons saam. Salig in al opregtheid, wandel in die eerste been, wie ons soek van ganse harte, en op sy getuignis let, salig die wat in al wandel, nie op onrechtvaardig, maar al wandel op die weer, en Gods wet vir hul gebaan. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, genadige God, die oë van die ganse skepping smag en sterk verlange na U. Al die wesens wat U geskape het, wag. Hulle wag dat U hulle sal kos gee, dat U hulle sal spysig. Maar ook ons wat hier by mekaar gekom het, Here, ons wag ook op U. En ons wag op die spyse wat tot in die ewige lewe duur, die brood van die lewende water. U ken die kinders, Hemelse Vader, en oral waar hulle hier op aarde vandag by mekaar gekom het, om in gees en waarheid U te bely. Ja, ons bely dat daar ook huigelaars onder ons is. Maar U ken diegene wat met 'n onverdeelde hart hulle oë op U gerig hou, wagtend op die genade wat net kan kom deur die verkondiging van U woord. Ons bid dat U kinders wat so wagtend na U hande uitsteek, hulle oë op U gerig hou, dat U hulle kragtig sal bystaan, dat U hulle sal voed, dat U hulle sal gee wat hulle nodig het, want daar is 'n groot hongerte en 'n groot dors in hierdie wêreld vandag, wat net deur U gevoed kan word, net deur U Heilige Gees gevoed kan word. Ons bid dat U met die woordverkondiging sal wees, dat hierdie woord gebring sal word in gees en in waarheid. En ons bid, Hemelse Vader, dat daar waar harte van U kinders nog hard en onbesnede is, daar waar harde kors oor lê, dat U dit sal verbreek en dat ons dit sal hoor, hierdie woord wat teen ons natuurlike menswees ingaan. En ons bid dat ons genesing sal hê en vrede en gevoed sal word. Genadige God en Hemelse Vader, en dan bid ons vir die vergifnis van ons sondes, wat ons elke dag nog soveel las gee. Die sonde van gebedloosheid, die sonde van argeloosheid, die sonde van minagting van die genade van ons Here Jesus Christus. Die feit dat ons so traag is om gehoorsaam te wees aan U woord, om te groei in heiligmaking, om ons lewens te verander, en ons gedagtes te verander, en om ons woorde te verander, en om ons ingesteldheid te verander. Ons bely dat ons dikwels hier by mekaar kom op 'n sonoggend, en dan het ons die wêreld daar hier binne in met ons saamgebring, en dan is ons gedagtes daar. Ons bid vir die vergifnis van ons sonde, en ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus, Hy wat ons eerste lief gehad het, en vir wie ons ook nou lief het. Amen. Terwyl ons so sit met die oog op die skriflesing, sing ons saam uit Psalm 25 vers 2. Leer my Heer die regte weë, wys die regte pad my aan. Maak my hart daartoe genee om met lus daarop te gaan. Wil my deur die waarheid leer, lei my dwalende gedagte, want U is my heil, o Heer. U is ek altyd te wagte. Leer my Heer die regte weë, wys preek aan die voor van emeritus predikant Dominee Opperman. Die tema van die preek is, laat jou troos. Ons skriflesing kom uit drie gedeeltes,
Eerste gedeelte is Genesis 30 vers 1, dan Genesis 35 vers 16 tot 19. Daarna lees ons saam met Jeremia 31 vers 15 tot 16 en dan ons tekstgedeelte Matteus 2 vers 13 tot 18. Genesis 30 vers 1 is die geskiedenis van Rachel. En toe Rachel sien dat sy vir Jakob geen kinders baar nie, het Rachel jaloers geword op haar suster en aan Jakob gesê, "Gee my kinders of anders sterf ek." Dan lees ons verder in Genesis 35, waar Rachel dan twee seuns vir Jakob baar, Josef en Benjamin, en dan waarna sy sterf. Lees uit Genesis 35 vers 16 en 17. Daarna het hulle van Bethel al weggetrek en toe daar nog 'n kort pad end was om by die Efrat te kom, moes Rachel baar. En sy het dit swaar gehad by die bevalling. En terwyl sy dit swaar het met die bevalling, sê die vroedvrou vir haar, "Wees nie bevrees nie, want dit is ook 'n seun vir u." En toe haar siel uitgaan, want sy het gesterwe, noem sy hom Ben-Oni. Maar sy vader het hom Benjamin genoem. So het Rachel dan gesterwe en sy is begrawe op die pad na Efrat. Dit is Bethlehem. Dan lees ons saam uit Jeremia 31 vers 15 en 16. Jeremia 31 vers 15 en 16. So sê die Here, 'n stem word gehoor in Rama, geklaag, bitter geween. Rachel ween oor haar kinders. Sy weier om getroos te word oor haar kinders, omdat hulle daar nie meer is nie. So sê die Here, bedwing jou stem van geween en jou oë van trane, want daar is loon vir jou arbeid, spreek die Here. Dan lees ons verder uit Matteus 2 vers 13 tot 18. Dit gaan oor die kindermoord deur Herodes. Matteus 2 vers 13, en toe het hulle teruggegaan het, verskyn daar 'n engel van die Here in 'n droom aan Josef en sê, "Staan op, neem die kindjie en sy moeder en vlug na Egipte en bly daar tot ek jou sê, want Herodes gaan die kindjie soek om hom dood te maak." Hy het toe opgestaan, die kindjie en sy moeder in die nag geneem en na Egipte vertrek. En hy was daar tot die dood van Herodes, sodat die woord vervul sou word wat die Here gespreek het deur die profeet, "Uit Egipte het ek my seun geroep." Toe Herodes sien dat hy deur die wyse manne mislei was, het hy baie woedend geword en gestuur en in Bethlehem en in die omstreke daarvan al die seentjies van 2 jaar en daaronder laat ombring, ooreenkomstig die tyd wat hy van die wyse manne uitgevra het. Toe is vervul wat deur Jeremia die profeet gespreek is, toe hy gesê het, "'n stem is in Rama gehoor, rouklaag en geween en 'n groot gekerm. Rachel beween haar kinders en sy wil nie vertroos word nie, omdat hulle daar nie meer is nie." Tot daar ons skriflesing. Geliefdes, partykeer is die droefheid net te groot. Soms is die verlies te groot, die nag is dan te donker en die kruis te swaar. Dan is ons ontroosbaar, dan verdrink al ons woorde in die dal van trane. Die digter Tosius het met die dood van sy kinders ervaar. Na die godsbesluit dat 2 van sy kinders sou sterf, skryf Tosius, "Bo al die donker bome, o Heer, groei daar vir my 'n enkele reuseboom uit. Dit is 'n waggebietjie bos. Dis die waggebietjie bos van u besluit. Van ver lyk hierdie bos so skoon, so groen, so blink, maar hoe verward. Wanneer ek dieper kyk en dink as wat 'n sondaar pas, en ek steek dan my hande uit na u besluit, dan gryp ek in die dorings vas." Dan is ons ontroosbaar, broers en susters. Dan het ons nie woorde nie. Dan stel selfs die mees ervare dominee dikwels woordeloos. Nie dat God ooit woordeloos is nie. Die God wat ons dien, is 'n sprekende God. Hy het homself nog nooit onbetuig gelaat nie.
Dis dalk net so dat ons nie sy stem wil hoor nie. En daarom kom hy vandag met die vermaning na ons toe. 'N Vermaning in die woorde van die profeet Jeremia. Bedwing jou stem van geween, bedwing jou oë van trane. Die vroue van Bethlehem het rede gehad tot trane. Hulle was aan die skerp kant van Herodes se wreedheid. Soos Herodes soldate van huis tot huis gegaan het en hulle swaarde in baba bloed gewas het, so het die rouklaag en die geween en die gekerm gegroei en gegroei en oor die rande van Efrata weer klink, totdat dit uiteindelik ver, ver terug in die verlede 'n weerklank gevrind het. Matteus hoor nie net hierdie rousnikke van hierdie moeders nie. Hy hoor ook die smartelike kreet van Rachel. Rachel van daar doer ver in die voortyd. Ons onthou vir Rachel. Rachel was die aartsvader Jakob se eerste keuse, maar sy tweede vrou. Sy was die kinderlose Rachel, wat later die aartsmoeder van Israel sou word. Lea was die eerste vrou wat maklik kinders gehad het. 6 van hierdie kinders was seuns. Lea wat die tweede plek in Jakob se hart moes inneem, sy is die een wat geseën was met seuns. En toe Rachel sien, so lees ons, toe Rachel sien dat sy vir Jakob geen kinders kan baar nie, het Rachel jaloers geword op haar suster. Ons lees ook van haar bo-menslike worstelinge met Lea, tot Rachel later aan Jakob sê, gee my kinders of anders sterf ek. En toe sy uiteindelik 'n kind het, toe sien Rachel dit as 'n oorwinning oor haar suster. En sy het die kind Josef genoem en gesê, mag die Here vir my 'n ander seun byvoeg. En dan lees ons verder met die geboorte van haar tweede seun, het Rachel dit swaar gehad met die bevalling en sy het gesterwe. Voor haar dood het sy die kind 'n naam gegee, Ben-Oni. Ben-Oni wat beteken seun van my smart, maar sy vader het hom Benjamin genoem. So het Rachel dan gesterwe en sy is begrawe by Rama op die pad na Efrat, dit is Bethlehem. By Rama lê die graf van Rachel, vrou van trane. Sy noem haar tweede seun Ben-Oni, seun van my smart. Hoe tragies, Rachel, die aartsmoeder van Israel, die volk van die belofte, maar in die naam van haar seun Ben-Oni is daar geen geloofsbelydenis nie, net 'n smartbelydenis. Nou hier in ons skrifgedeelte, hier in Matteus 2, sien die evangelis weer vir Rachel. In die hartseer van die moeders van Bethlehem, sien hy die hartseer van Rachel self. Matteus hoor ook die woorde van die profeet Jeremia, want die profeet Jeremia het ook by Rachel se hartseer aansluiting gevind. Jeremia sien hoe hy Rachel vir die tweede keer in die volk se geskiedenis. Nou verskuif die toneel verder in die geskiedenis. Meer as 1000 jaar na Rachel se dood, na die val van Jerusalem, na die verwoesting van die tempel, toe die volk in ballingskap weggevoer sou word, toe is hierdie patetiese skare Jode by Rama naby Bethlehem bymekaar gemaak. Dit sou hulle laaste sien van die beloofde land wees. Die profeet Jeremia sien in sy geestesoog by die geleentheid hoe Rachel uit haar graf opstaan. Op die hoogte teenoor die ellendige mense neem sy plaas en sy begin weer ontroosbaar huil. Haar gehuil weer klink oor al die eeue heen, want sy sien hoe haar kinders weggevoer word in ballingskap. 'N Stem word gehoor in Rama, geklaag, bitter geween. Rachel ween oor haar kinders. Sy weier om getroos te word oor haar kinders, omdat hulle daar nie meer is nie. Haar kinders. Te vergeefs het sy in die lewe, het sy hulle in die lewe gebring. Te vergeefs het sy gelei, gestry, te vergeefs geboorte geskenk. Nog het alles ten einde niet. Vir 'n derde maal word Rachel se trane genoem. Hierdie keer in die evangelie van Matteus na die wrede kindermoord. By die geleentheid het Rachel se leed eers vol geword. Toe het Rachel se wanhoop die hoogtepunt bereik. Toe is vervul wat deur Jeremia die profeet geskryf is. Rachel se kinders is nie meer daar nie. O die smartryke, ontroosbare Rachel, simbool van haar volk. In Genesis het sy te vergeefs op haar sterfbed gebaar. In Jeremia se dae het sy te vergeefs kinders in die lewe gebring. Uiteindelik is alles te vergeefs, ook hier in Herodes se tyd. Rachel se smart is verstaanbaar.
Elke ouer wat al ooit 'n kind verloor het, sal begrip hê daarvoor. Maar terselfde tyd is Rachel se smart ook sondig. Hoekom sê ons so, broers en susters? Rachel huil oor die kinders, oor haar kinders. Sy huil ter wille van haar kinders, nie ter wille van God nie. Was haar liefde en verlange na die kinders dan nie goed genoeg nie? Ja, seker, want die krag van die Here se belofte aan Abraham, Isak en Jakob, dit lê in die kinderseun. God het beloof dat daar kinders sal wees. Maar waarom? Waarom het God beloof dat daar kinders sal wees? Sodat Rachel kan kompeteer met Lea, sodat Rachel op haar kinders trots kan wees, sodat Rachel kan opgaan in haar kinders se prestasies, sodat Rachel kan veg vir haar seun se geboortereg, soos Jakob se moeder Rebekka gedoen het. Nee, broers en susters. God het kinders beloof om Christus ontwil. Hy het kinders beloof ter wille van Christus wat moet kom. Al die geboortes in Jakob se tent moes God dien. Die vleeslike Israel moet vir die geestelike Israel plek maak. Maar by Rachel gaan dit nie daaroor nie. By Rachel gaan dit oor haar stryd met haar suster, haar worstelinge, haar kinderloosheid en uiteindelik gaan dit oor haar vleeslike kinders. Nee, so kan en mag dit nie wees nie. Nie kinders ter wille van kinders nie, maar kinders ter wille van Christus. By Rachel gaan dit net oor haar kinders. Daarom huil sy by haar sterfbed. Daarom huil sy in die dae van Jeremia. Daarom huil sy na die kinderslagting in Herodes se tyd. Daarom kan sy nie getroos word nie. En mag ek byvoeg, broers en susters, daarom hoor ons ook hierdie huilende stem van Rachel deur die hele wêreldgeskiedenis heen tot vandag toe. Ons sien veral Rachel se bitterheid na vore kom nadat sy Christus voor Pilatus moes bely het, maar toe eerder geskreeu het, kruisig hom, kruisig hom, laat sy bloed op ons kinders kom. Sedertdien kom Christus se bloed op haar en haar kinders, eers met die verwoesting van Jerusalem 40 jaar later deur die Romeine, en toe later weer waar miljoene Jode deur die swaard en vlam omgekom het. Ons hoor ook Rachel se ontroosbare geween na die vervolging en die uitwissingkampe van Hitler en Stalin, toe miljoene der miljoene Jode uitgemoor is. Ons hoor die snikke van Rachel in die staat Israel vandag, terwyl die selfmoordbomme in die strate van Tel Aviv afgaan. Deur die geskiedenis loop die trane, loop die stroom van Rachel se trane. Vir diegene wat die aardse Israel aanbid en steeds die hemelse koninkryk miskyk. Vir diegene wat die materiële, die stoflike, die vleeslike, bo die geestelike verkies, sal die trane bly loop. In Openbaring 21 lees ons dat God eendag alle trane van sy kinders se oë sal afvee. Al sy kinders se trane, behalwe Rachel se trane. So lyk dit vir ons, want Rachel, so het ons gelees, wil nie vertroos word nie. Rachel wil nie die krane van haar trane toedraai nie. Maar ook ons, buite die Jodendom, ly aan Rachel se siekte. Wanneer ons kinders ter wille van kinders het, wanneer ons kinders buite om Christus ontvang en grootmaak, wanneer ons nie soldate in diens van Christus voorbring nie, maar sporthelde in ons kinders soek, akademiese sterre of ekonomiese reëse. My kinders, my gesin, my volk, my eer, hulle prestasies, hulle talente. Rachel beween haar kinders en sy wil nie vertroos word nie. Die nakomelinge van Rachel, die moeders van Bethlehem, is troosteloos. En weet die broers en susters, hier lê miskien die mees tragiese van hierdie hele saak van die Rachels in Israel wat weier om vertroos te word. Die moeders in Bethlehem wie se trane sonder einde is. Die mees tragiese van hierdie hele saak lê daarin dat hulle wel die troos ontvang het. Al die inwoners van Bethlehem het die troos ontvang. Ons lees in Lukas 2 dat die geboorte van Jesus aan hulle verkondig is. 'N goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk sou wees. Dis ons wat die engel vir die herders in die veld buite Bethlehem gesê het. Die goeie tyding dat daar vir hulle gebore is die saligmaker wat Christus die Here is. En skielik was daar saam met die engel 'n menigte van die hemelse leerskare. Hulle het God geprys. Eer aan God in die hoogste hemele
vrede op aarde en die mens 'n welbehaag. En die herders het met haas gegaan en hulle het Maria en Josef en die kindjie wat in die krib lê gevind. En toe hulle dit sien het, hulle dit oral bekend gemaak wat aan hulle van die kindjie vertel is. En almal wat het gehoor het, was verwonderd oor die herders wat aan hulle vertel het. Hierdie woord is oral bekend gemaak. Die moeders van Bethlehem het dit gehoor, die goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk sou wees. Nou word die stemme gehoor in Rama, geklaag, bitter geween. Rachel en die ander moeders van Bethlehem ween oor haar kinders en hulle weier om getroos te word. So sê die Here, bedwing jou stem van geween en bedwing jou oë van trane, want jy het die troos ontvang, die goeie tyding van groot blydskap. Bedwing jou stem van geween en bedwing jou oë van trane. Aanvaar die troos wat aan jou gebied is. Die vroue van Bethlehem het die blye boodskap gehoor, broers en susters. Maar hoeveel keer het hulle die goeie tyding ontvang? Ons lees net daarvan een keer, toe die herders aan hulle dit verkondig het. Maar u, broers en susters, hoeveel maal het u al die goeie tyding gehoor? Net een keer? Of hoor u dit al 'n leeftyd lank? Ek self verkondig dit al 'n goeie klompe jare aan u, en voor my was daar baie ander wat dieselfde verkondig het. En is u getroos? Of weier u soos Rachel en die ander ouers van Bethlehem om getroos te word? Om bedroef te word is nie sonde nie. God verstaan ons hartseer. Daarom word hy ook die vader van alle ontferminge genoem. Daarom noem die evangelie van Lukas vir Jesus die vertroosting van Israel. Daarom word die Heilige Gees self die ander vertrooster genoem. Maar om God se vertroosting te weier, dit is om Christus self te ontken. Kinders en kleinkinders, nie ter wille van kinders nie, maar kinders ter wille van Christus. Bedwing jou stem en geween, en bedwing jou oë van trane. Broers en susters, aanvaar die troos wat aan jou gebied is. Amen. Kom ons bid saam. Genadige God en hemelse Vader, ja, ons sien soveel dinge wat verkeerd is in hierdie wêreld, en dit loop al hoe vinniger verkeerd. En ons hou ons harte vas vir ons kinders, en die kinders en kleinkinders wat u aan ons toevertrou het. Ons ervaar elke dag die onreg, die geweld, die siekte en die pla wat dikwels die moderne wetenskap sonder antwoorde laat. Maar ons kom vanoggend na u toe en ons bid vir u troos. Ons bid vir u troos in ons lewens dat dit sigbaar sal word. Nie net daar waar ons fokus is ten opsigte van die kinders wat u aan ons toevertrou het nie, maar ook daar waar hulle ons ook al mag ontval. Daar waar hulle uit die genade uit wegraak, daar waar hulle die prooi van die bose wêreld word. Die apostel sê self, ons is as slagskape gereken, maar dit is alles, in alles is ons meer as oorwinnaars in die liefde wat ons in Here Jesus Christus het. Mag dit ook ons belydenis wees vandag. Here, ons dra ook die miljoen aan die vaderlike liefde en trou op. Dankie vir die beterskap in sy gesin en met hulle siekte, maar ook in besonder vir homself. Dankie Here dat u ook daar die wag hou. So ook dra ons elke lidmaat in ons gemeente aan u op, met worstel met alles wat om ons aangaan. Wil u die uitkoms gee, as ook die vrede, wat alle verstand te bowe gaan. Ons vra dit in u heilige naam. Amen. Ten slotte sing ons saam uit Psalm 42 vers 1, soos 'n hert in dorre streke, skreeuwend dors na die genot. Psalm 42 vers 1, kan ons staande sing. Soos 'n hert in dorre streke, skreeuwend dors na die Na die lewensbron
daaraan skou. Mag die Here julle seën en julle beskerm, mag die Here tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Mag die Here julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Broers en susters, ons gaan net gou deur die afkondigings vir jaarsdag 29 September, Zanroos Steenkamp, 30 September, Madeleine Kanter en die 1 Oktober, Mieke van der Berg. Baie geluk aan hierdie lidmate. Dan sal jy sien in die skakel, in die kollig, is daar onder lief en leed niks geskryf nie, maar ons weet dat Dominee in die gesin bietjie onlangs siek was en Dominee wat ook opgeneem is in die hospitaal. Ons is ook baie dankbaar dat die Here ook daar genesing en voorspoed geskenk het. Ons dra ook Dominee aan ons gebede op. Goed, dan is die golfdag 27 Oktober, daar is blaadjies of briewe wat in Engels ook uitgegee is of geskryf is, sodat ons dit ook vir ander maatskappye kan gee. Ons vra dat u die dag sal ondersteun. Ballette kunskompetisie, ons vra dat dit ook versprei sal word, inligting daar rondom, en dan die 5de November is daar vetkoekstalletjie by Laerskool Arend se Kersmark en sportdag. Bybelstudie sal daar nie wees vanavond nie. Dit sal weer hervat die 11de Oktober. Dan is daar katkesasie van. Ook nie katkesasie nie. Goed, Dominee is ook nie met belydenisklas. Dan is daar niks anders nie. Lekker dag, lekker week verder.